Waarom mag ons geloftedag vier? Daar is sommiges wat van die opinie is dat ons nie geloftedag hoef te vier nie. Hulle voer verskeie redes daarvoor aan en kwoteer teksgedeeltes uit die skrif wat handel oor geloftes aflê as bewyse vir hulle opinie. Hulle voer onder andere ook aan dat iemand anders nie namens 'n ander persoon 'n gelofte kan aflê nie, en daarby ook dat die voortrekkers nie die gelofte kon aflê namens die opkomende nageslagte nie. Dit is korrek dat jy nie 'n gelofte as individu namens 'n ander individu kan aflê nie. Ons vind geen sulke presedente in die skrif nie. Maar in volksverband, waar eensgesindheid en ooreenstemming heers, en meer as net die individu betrokke is, is dit geoorloof om geloftes af te lê, mits daardie geloftes betaal word, soos die skrif dan ook vereis. Daar word ook aangevoer, dat ons as mens nie enige dae by Vader se woord mag byvoeg nie, en dat geloftedag kwansys wel so 'n oortreding is. In die boek van Ester vind ons egter 'n goeie presedent as stawing vir 'n instelling in volksverband wat 'n invloed op die volk en hul nageslag gehad het, net soos geloftedag 'n invloed op die boervolk se nageslag het. En let op dat dit nie 'n byvoeging tot Vader se woord is nie. Ons lees as volg in Ester hoofstuk 9 en ek haal aan. En in die 12de maand, dit is die maand Adar, op die 13de dag daarvan, toe die bevel van die koning en sy wet uitgevoer sou word, op die dag toe die vyande van die Judeërs gehoop het om hulle te oorweldig, maar dit net omgekeerd was, sodat juis die Judeërs hulle haters sou oorweldig, het die Judeërs saamgekom in hulle stede in al die provinsies van koning Ahasveros, om die hand te slaan aan die wat hulle onheil gesoek het, en niemand het voor hulle stand gehou nie, want die skrik vir hulle het op al die volke geval. En al die vorste van die provinsies en die landvoogte en die goewerneurs en die beamptes van die koning het die Judeërs ondersteun, want die skrik vir Mordegai het op hulle geval, want Mordegai was groot in die paleis van die koning, en sy gerug het deur al die provinsies gegaan, omdat die man Mordegai al groter geword het. En die Judeërs het onder hulle vyande 'n slagting aangerig deur die swaard en deur doodslag en vernietiging en met hulle haters na hulle goedvinde gehandel. En in die vesting Shushan het die Judeërs 500 man doodgemaak en uitgeroei en Parshandata en Dalfon en Aspata en Porata en Adalia en Aridata en Parmashta en Arishai en Aridai en Vajezata, die 10 seuns van Haman, die seun van Hamedata, die teestander van die Judeërs, het hulle doodgemaak, maar na die buit hul hand nie uitgesteek nie. Op dieselfde dag het die getal van die wat in die vesting Shushan doodgemaak is, voor die koning gekom, en die koning het aan koningin Ester gesê, in die vesting Shushan het die Judeërs 500 man doodgemaak en uitgeroei benewens die 10 seuns van Haman. Wat sou hulle wel in die ander provinsies van die koning kon gedoen het? Wat is dan jou bede? Dit sal jou toegestaan word, en wat is verder jou versoek? Daaraan sal voldoen word. Toe sê Ester, as die koning dit goed vind, laat môre ook aan die Judeërs wat in Shushan is toegestaan word om te handel volgens die wet wat geld vir vandag en laat hulle die 10 seuns van Haman aan die galg ophang. En die koning het bevel gegee om so te doen en 'n wet is in Shushan uitgevaardig en hulle het die 10 seuns van Haman opgehang.
en die Judeërs wat in Shushan was, het ook op die 14de dag van die maand Adar saamgekom. En hulle het in Shushan 300 man doodgemaak, maar na die buit hulle hand nie uitgesteek nie. En die ander wat in die provinsies van die koning was, het saamgekom en hulle lewe verdedig en gerus van hul vijande. En hulle het onder hul haters 75.000 omgebring, maar na die buit hulle hand nie uitgesteek nie. Dit was op die 13de dag van die maand Adar, en op die 14de daarvan het hulle gerus en dit 'n dag van maaltyd en vrolikheid gemaak. Maar die Judeërs wat in Shushan was, het op die 13de en die 14de daarvan byeengekom en op die 15de daarvan gerus, sodat hulle dit 'n dag van maaltyd en vrolikheid gemaak het. Daarom maak die Judeërs wat buite in die onbemuurde stede woon, van die 14de dag van die maand Adar, 'n dag van vrolikheid en maaltyd en 'n feesdag, waarop hulle mekaar lekker na hy stuur. En Mordegai het hierdie dinge opgeskrywe en briewe gestuur aan al die Judeërs wat in al die provinsies van koning Ahasverus was, die wat naby en die wat ver was, om vir hulle vas te stel dat hulle al jare die 14de dag van die maand Adar en die 15de daarvan moes vier, as die dae waarop die Judeërs rus gekry het van hulle vijande, en die maand wat vir hulle van kommer in vrolikheid en van rou in 'n feestdag verander is, dat hulle daar dae van maaltyd en vrolikheid van moes maak, en om mekaar lekkernye en aan die armes gawes te stuur. En die Judeërs het as insetting aangeneem wat hulle begin het om te doen en wat Mordegai aan hulle geskryf het. Want Haman, die seun van Hammedata die Agagiet, teestander van al die Judeërs, het 'n plan beraam teen die Judeërs om hulle uit te roei en die poer, dit is die lot gewerp om hulle te vernietig en hulle uit te roei. Maar toe dit voor die koning kom, het hy skriftelik bevel gegee dat sy afvallige plan wat hy teen die Judeërs uitgedink het, op sy eie hoof moes neerkom, en hulle het hom en sy seuns aan die galg opgehang. Daarom noem hulle daardie dag Purim, na die naam Pur, hierom vanweë al die woorde van daardie brief en wat hulle self daarvan gesien het en wat hulle oorgekom het, het die Judeërs vasgestel en as insetting aangeneem vir hulle en hulle nageslag en vir almal wat by hulle sou aansluit, sodat dit onherroepelik sou wees, dat hulle daardie 2 dae al jare sou hou volgens die voorskrif daaromtrent en op die bepaalde tyd, en dat daardie dae herdenk en gehou moet word in al die geslagte, families, provinsies en stede, en dat daardie Purimdae onder die Judeërs nie afgeskaf mag word nie, en die gedagtenis daaraan onder hulle nageslag nie mag ophou nie. En koningin Ester, die dogter van Abigail, en die Jehudee Mordegai, het met alle nadruk geskryf om hierdie tweede brief oor die Purim krag te verleen. En hy het briewe gestuur aan al die Judeërs in die 127 provinsies, die koninkryk van Ahasverus, woorde van vrede en trou, om daardie Purimdae op hulle bepaalde tye vas te stel, soos die Judeër Mordegai en koningin Ester dit vir hulle verorden het, en soos hulle vir hulself en hul nageslag die voorskrifte aangaande die vasttyd en die daarby behorende weekklaag vasgestel het. En die bevel van Ester het die voorskrifte vir hierdie Purim vasgestel, en dit is in 'n boek geskrywe. Einde van aanhaling. Broers en susters, medevolksgenote, net so was die gelofte vir die boervolk in volksverband vasgestel vir die voortrekkers en hulle nageslag, om daardie dag te herdenk
vir die verlossing wat majesteit Yahweh aan hulle teen die vyand geskenk het. Sommiges word verwar deurdat die gelofte elke jaar sedert die instelling daarvan op die Gregoriaanse kalenderdatum van 16 Desember herdenk word en nie volgens die Hebreeuse skriftuurlike kalender nie. En as gevolg daarvan bevraagteken hulle dan ook die dag en datum van die gelofte as ook die geldigheid daarvan. Die antwoord is kort en eenvoudig. Die gelofte was afgelê met die betrokke datum en Elohim het hulle gebede aangehoor en hulle geloof geëer en hulle oorwinning geskenk. Sy goedkeuring het dus vanselfsprekend ook die dag ingesluit wat op die Gregoriaanse kalender val, naamlik 16 Desember. Anders sou hy mos nie dit geëer het in die eerste plek nie. Ter opsomming, as jy jouself skaar by die boervolk en jy begeer om die gelofte te herdenk, is jy geoorloof om dit te doen sonder enige veroordeling. Laat die eer van majesteit Yahweh se roemryke en gedigte naam verheerlik word deur die roem en die eer van oorwinning aan hom te gee. Amen. Halleluja. Luister na my. Broers, luister na my. As die magtige van Jakob hierdie aarde gaan betree, om die nasies in grimmigheid te dors, dan sal die juigkreet op die lippe van ons vyande verstom. Dit is tot redding van sy volk.
magtige drene, oor die veld kom dit wijd gesweer. Die lied van een volkse onthouding, wat harte laat zedder in beer. Van Kaapland tot Boen die noorde, reis daverend luid die akkoorde. Het is die lied van jong Zuid-Afrika. Het is die lied van jong Zuid-Afrika. Het is die lied van jong Zuid-Afrika. Die klop van ons osse wawiele het die eeuwse rus verstoor. Die klank van ons voorlaaiers skote het klove en kranse gehoor. Die diere het stilstaan en luister, die bome het bevend gefluister. Dit is die koms van jong Zuid-Afrika. Dit is die koms van jong Zuid-Afrika. Dit is die koms van jong Zuid-Afrika. En glorie die berge, oor of fronsende voor of streel, waar ruisende wind oor die vlaktes, met gras zat kerjaker in speel. Die land wat ons vaders gekoop het, met bloed tot ons eie gedoop het. Dit is die land van jong Zuid-Afrika. Dit is die land van jong Zuid-Afrika. Dit is die land van jong Zuid-Afrika. Die golvende veld is ons woning, en ons dak is die hemelblauw. Die vrijheid alleen is ons koning, sy wachtwoord is hand af en bouw. Die strijd wat ons vaders begin het, sal woed tot ons sterf of voorin het. Het is die eed van jong Zuid-Afrika. Dit is die eed van jong Zuid-Afrika. Dit is die eed van jong.